Hallo en welkom mensen bij Farm Space. Right, kwaliteit tracker en implement veiling sonder grense. 21 tot 24 februari. Wycon kunstmestrooier. Hy kan so 42 meter strooi as jy reg sou wou. Ons kyk gou hoe lyk hierdie ou 2014 model. Okay, daar is mos nou nie veel in hierdie kunstmestrooiers vir die algemeen nie. Meerendeels kom ons kyk hoe lyk die spinners en daai tipe van dinge. Hy vat so 1.5 ton kunstmis wat hierdie ouetjie kan vat. Ook jy sien ook sy 2014 model wat hy is. En hy is volle presisie of varieerbaar. Die enigste ding wat ek kan optel is hierdie kavertjies van hom. So 'n bietjie deurgeskeur aan albei kante, maar ek meen vervang met die kavertjie. Niks ernstigs nie. Spinners is nog in 'n baie mooi mooi kondisie. Daar is niks fout met hulle nie. Hulle loop mooi. Hy is Isobus ready, so jy kan hom nou iewers ter inplak. Hy kom nie met sy skerm nie, maar hy is vol varieerbaar. Daarso is hy so 'n bietjie deurgeskeur aan een kant. Hierso is het lyk of hier is hier een wat net mooi check. Want hy lyk maar so. Nog as jy missing. So die regterkant sal ook hier en daar as jy nou regtig wil hier in hierdie goeders vervang, maar hy gaan nog steeds kunstmis gooi op hierdie stadium. So jy kan sien ook, ek meen vir 2014 model die masjien is baie mooi opgepas. Jy het nie uitermate geroesting en kunstmis doen om maar daai so 'n bietjie in gewone kunstmis 'n manier om 'n ding te roer, maar die masjien is in 'n baie mooi kondisie. Daai PTO waarmee hy kom, hy lyk nog heel alright. Dit lyk om net te oud, maar dis nie afval nie waar die koste komponent op die ding lê nie. So dan kom ons sak hom net en dan dan kan ons kyk hoe lyk hy aan die binnekant. Okay, binnekant ek het nie regtig iets om te rapporteer nie. Julle kan maar weer self kyk hierso. Die strooier is baie baie mooi. Maar het nie enige hoesele eksesse of roesplekke of krake of so enige iets nie. As jy nou kan, so jy kan sien, hulle het regtig elke keer wat hulle hierdie ding hier gewerk het, moes hulle hom baie mooi skoon gemaak het, baie vinnig na hulle met hom gewerk het. So nee, ek is beïndruk. 2014 model, baie baie goed opgepas. Right, so, dit is, het ek julle mooi lees daar so, RO koppelteken EDW, Geospread, kunstmestrooier van Wycon, en machine praat vir homself, hy is regtig baie mooi, en gaan sit 'n bot in op hom, op kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense, 21 tot 24 februari. Sien van Farm Space af, tot volgende keer, groete.